welkom bij Doxa Dio Tuinroute. Het is voor ons so lekker om jou te verwelkom. Ek is Zauri. En ek is Talita. En ons is al twee op die voltijdse span hier so in Mosselbaai. So ek wil begin door julle net uit te nooi om die kids video's te gaan kyk wat online is. So ons video's vir elke ouderdomsgroep, hulle sal dit so baie geniet. Dus op ons YouTube kanaal, Facebook blad en die links is ook op WhatsApp uitgestuur. En dan is ons ook baie opgewonde om met jou te deel dat Jaco en Mariette het veilig geland in Mosselbaai. En ons is baie opgewonde om hulle te verwelkom in die tuinroute. Vandag wil ons ook dan net graag begin deur net stil te word en bewust te word van God se teenwoordigheid. En denk net so'n bietjie regtig aan sy genade en wat dit regtig beteken in ons lewens. So kom ons sing dan hierdie twee liedjies saam. That you will bear my cross.
Lekker om te weet dat God is steeds in beheer. Ons wil graag bietjie familienuus met jou deel. So heel eerstens, kom ons weer in persoon hierso by die kerk by mekaar. Daar's 2 byeenkomste, 8:30 en 10:00. En dan is die kinderkerk ook weer oop. So ons sien so baie uit om al die kinders weer hierso by ons te verwelkom. Ons het as span ook besluit om die follow reeks aan te skuif na volgende jaar toe. Maar met dit in gedagte het ons groot nuus wat ons ook met jou wil deel. So amptelik op die 22ste Augustus begin ons met 'n amazing reeks van Rick Warren, 50 Days of Transformation. En die reeks waarmee ons dan nou vandag wegskop is 'n inleidende reeks vir daardie reeks. En dan maak dit nie saak waar jy is nie of jy dit in 'n groep doen, saam met jou gesin, alleen by die huis, neem net deel aan dit. Dis regtig transforming. En daarom wil ons jou ook uitnooi om die volgende video saam met ons te kyk. Ons is besig met 'n oploop na 50 dae van transformasie.
waar ons transformaties sien in ons geestelike lewe en in ons liggaam, in ons gedagtes, ons emoties, ons verhoudings, ons finansies en ons werksplekke. Ons weet, ons kan nie net aangaan soos ons nou doen nie, want enige verhouding wat saam met God is, is 'n transformerende verhouding. Kom ons transformeer saam. Goeiedag vriende, dit is vir my 'n voorreg om saam met jou te kuier vandag, terwyl ons opbou na dit wat ons in Doxa Dayo tuinroete gaan doen. 50 dae van transformasie. Ons begin oor 3 weke daarmee en ons gaan nou opbou na dit toe, na daardie reeks toe. En terwyl ek nou praat van tuinroete, ek weet nie of jy het weet nie, op hierdie stadium het Suid-Afrika nog net 2 medaljes gewen by die Olimpiese Spele en een van die medaljes is gewen deur 'n vrou wat van hierdie area afkom, Bianca Buitendag, sy's 'n surfer. Sy is nou wel 'n week by local, maar ons is mos nou tuinroete, so ons is een. Ons het 'n medalje gewen, praat ek nou. Maar vriende, dit het my bietjie laat dink aan surfing en transformasie. Terwyl ons nou bietjie inlei die tema van transformasie. Ek weet nie hoe jy groot geword het nie. Ek het groot geword met surfers. Ons hoërskool was die enigste van sy soort in ons omgewing. Het was in Bellville, maar daarom het daar leerlinge van die strand af gekom, van Melkbos en Blouberg se kant af. En die surfers was, hulle was amper daai moderne hippies. Hulle het nou nie gehoor oor enige iets nie, as hulle wou gaan werk, dan was het maar net om geld te kry om te kan surf. Party van hulle daggerokers, kuier oor naweke, dit was die persepsie, waarmee ek groot geword het. En toe gaan studeer ek, en na studies, enigste gemeente, enigste werk wat ek gekry het is in Mosselbaai, en het was in een surfgemeenskap. En ek sal nooit vergeet die twee keer aankom, en ek hoor dat surfing by Hoërskoolpunt 'n sport is. Dit was vir my baie vreemd. Hoe kan surfing 'n sport wees? Die ouens het ons altyd gesê, dis nie 'n sport, dis 'n leefstyl. Jy weet, daai soul surfers, dis 'n lifestyle. Maar daar was 'n groot groep surfers hier wat ook maar daai selfe houding gehad het, ingesteldheid, jy weet, laid back, waar nie veel nie. Werk is nie so belangrik nie, solank ek kan surf, is die lewe reg. So 'n moderne hippie. Toch was daar die enkele ander ouens wat gesê het, nee, daar's potensiaal hier. Dit is 'n sport. En daar was 'n spanning altyd tussen daai twee groepe. En ek besef nou, ek gaan nou in die moeilikheid wees 10-10-1 by een van die twee groepe of by al twee. Maar in elk geval, daai spanning was daar. Maar stadig het dit verander in ons land. Die wêreld baie vinniger. Al hoe meer het surfers atlete geword. Hulle het geoefen, hulle het nie naweke omgekeier en dan gaan surf nie. Nee, hulle het geoefen, hulle het streng dieete gevolg. Hulle het nie net gesurf nie, hulle het ander oefeninge gedoen sodat hulle beter kan surf. Hulle is regtig atlete en van die top atlete vandag in die wêreld is surfers. Daar was 'n transformasie en daarom vir die eerste keer hierdie jaar by die Olimpiese Spele is surfing 'n sport waar jy 'n medalje kan wen. Transformasie, en ons het 'n medalje gewen, hier uit die tuinroete uit. Bianca, maar toe ek nou dink aan transformasie van surfing, die enigste rede hoekom surfing 'n transformasie ondergaan het, was omdat surfers getransformeer het. En hier is my uitnodiging aan jou. Ons glo hier in die tuinroete area, gaan die kerk van Jesus 'n baie belangrike rol speel, om verandering te fasiliteer. Om dinge beter te maak. Maar vir kerk om te verander, moet kerkers verander. Transformeer. En ek weet nie of jy dit weet nie, maar transformasie en oefen en deelneem en wen en beloon is groot in ons geloof. As ons in Jesus glo, is 'n kerndeel van ons geloof, transformasie en oefening. En ek wil graag vandag 'n raamwerk skep, waarbinne ons dan kan gesels, terwyl ons nou opbou na 50 dae van transformasie. 'N raamwerk waarbinne ons kan gesels rondom transformasie en oefening, waarbinne dit sin maak as deel van God se plan vir my en jou. Maar net voor ons inspring in die raamwerk in. Ek is klaar in die moeilikheid by van die surfers, maar nou gaan ek nou miskien in die moeilikheid wees by jou, want in moeilike tye is daar 'n geleentheid. Al ons leiers het dit vir ons gesê. Paulus oor en oor,
Denk nou aan Romeine 5, ons haal so graag die hoofstuk aan waar hy sê, omdat ons geregverdig is deur die geloof, het ons vrede bij God en ons roem in die heerlijkheid, die hoop op die heerlijkheid van God, maar hy gaan aan. En ons roem in die verdrukking, want ons weet dat die verdrukking bewerkt leidsamheid en die leidsamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop. Saam met moeilike tye, verdrukking, kom een geleentheid. Jakobus sê precies hetzelfde. Achter het loutere vreugde, my broers, as jylle in allerhande beproevingen val, want jylle weet dat die beproeving bewerk leidsamheid. En as daar leidsamheid tot volle verwerkeliking kom, is jylle volmaak. Petrus sê die selle, by 1 Petrus 1, hy sê, jylle verheug jylle in God, selfs in die tye wat jylle bedroef word, al is het vir 'n kort tydjie, omdat jylle allerhande beproevingen beleef, en dan sê hy nogal so mooi, die beproeving is iets wat ons geloof suiwer, soos wat goud gesuiwer word, en ons geloof is baie kostbaarder as goud. Paulus, Jakobus, Petrus, die groot drie, allemaal sê, saam met moeilike tye, is daar 'n geleentheid. 'N geleentheid vir groei. Groei is transformatie. Niks wat groei, bly dieselfde nie. En hoe sê ons, moeilike tye, jy ken mos die tandepasta beeld, in moeilike tye, as daar druk is, kom dit wat binnen is uit, moeilike tye bou karakter. En dis dan waar ek sal wil inspring, om 'n raamwerk te probeer skep, wat binnen ons vir paar weke kan opbou, na die 50 dae van transformatie. Karakter, die Griekse woordjie karakter, kom net een keer in die hele Griekse Bybel voor, in die Nieuwe Testament, en dis in Hebreërs. En ek sal graag vir 'n paar minute saam met jou na Hebreërs 1 en 2 en 'n stukkie van 3 wil kyk, om hierdie raamwerk te skets, waarbinne transformatie, oefening, deelneem, wen en beloning sin maak. Want ons is ook soos atlete. Dis mos wat die Bybel oor en oor sê. So, karakter, karakter, word net een keer gebruik vir Jesus. Hebreërs 1 gaan daar oor, en 'n groot deel van Hebreërs, dat Jesus word beskryf as meer, hy is superieur, hy is bo, al die maniere wat God in die verlede gewerk het, bokant die engele deur wie God vir Moses die wet gegee het, bokant die profete, Jesus is superieur, hoekom? Want hy skyn God se heerlikheid, en hy is die afdruksel van die wese van God, en die afdruksel is die woordjie karakter. In die wêreld van daai tyd het baie vername mense, regeerders, 'n stempel gehad, wat hulle op sagte metaal of op warm metaal sou stempel, en vir altyd sou daai metaal dan daai stempel van daai koning gedra het. Nou daai stempel is genoem karakter, karakter. Op die sagte materiaal van Jesus se menswees, het God sy karakter gestempel. Jesus wys wie God is. En daarom gaan die hele hoofstuk 1 oor Jesus wat superieur is. Maar in hoofstuk 2 begin hy praat oor ons redding. Ons het 'n boodskap ontvang by Jesus oor redding. En ons moet ag gee op hierdie boodskap, nog meer as wat die mense ag gegee het op die wet. Ons moet ag gee op hierdie boodskap. Maar hierdie boodskap oor redding is 'n bietjie anders as wat ek en jy dit gehoor het. Hebreërs, die Hebreërskrywer skryf dat want God het die toekomstige wêreld waarvan ons praat. So dis iets waaroor hulle in die algemeen gepraat het, die toekomstige wêreld. As ek praat oor die Britse leeu's en springbokke, weet ons almal ek praat nie nou oor 'n dieretuin of 'n wildplaasie. Ek praat oor rugby. Dit was algemeen vir hulle om oor die toekomstige wêreld te praat. Die nuwe skepping van God, waar God hemel en aarde nuut gemaak het, die toekomstige wêreld. Redding het te doen met die toekomstige wêreld. En die Hebreërs skrywer sê, God het daai toekomstige wêreld nie aan engele onderwerp nie. Maar iemand het ergens geskryf of getuig, en ek hou so van dit, hy haal nou 'n psalm aan, maar hy sê nie, dis 'n psalm nie. Want dan word jy hoef nie te weet waar dit staan nie, jy moet weet wat daar staan, waar oor die story gaan. Iemand het ergens getuig, psalm 8, wat is die mens dat jy aan hom dink, die mense kind, dat jy hom besoek, eet om 'n weinig, en hy weinig kan ook beteken 'n kort rukkie, minder gemaak as
hemelse wezens of goddelijke wezens, engelen. En eet om met eer en heerlijkheid gekroon en eet om aangesteld oor al die werken van je handen. Alles wat je geskep het, het aan hom onderwerp. En dan hierdie woorden. Ons sien nog niet dat alles aan die mens onderwerp is. Maar ons sien Jesus. So is die raamwerk. Die raamwerk is, Jesus dra Godse heerlijkheid, want hij dra Godse karakter. En omdat hij Godse karakter dra, kan God hom met sy heerskappy vertrou. Hij kan die hele skepping nou al, en hij het, aan Jesus toe vertrou. Jesus sê, alle gesag is aan mij gegee in die hemel en op die aarde, want Jesus het Godse karakter. Daarom kan God hom vertrou met sy heerlijkheid en sy gesag. Vind, is jy nie blij, Jesus is koning? Is jy nie blij dat God een koning soos homself aangestel het, Jesus? Dat God se koning is een koning wat soos hy vergewe, wat soos hy nie verwerp nie, maar vernieuwe, wat soos hy liefde is, homself gee. Dis die koning, dis Jesus, dis hoe hy heers, want dis hoe God se karakter is. Maar nou, sê die Hebreëskrywer, as ons naar Jesus kyk, sien ons eindelijk God se plan met die mens. Met andere woorden, Godse plan met die mens wordt zichtbaar gemaakt in Jesus. Heerlijkheid en karakter. Dis die raamwerk. Dat is een plan. Dat is een plan wat God met zijn toekomstige schepping heeft, waar hij alles niet gemaakt heeft. Hij wil het aan mensen toevertrouwen. En hij gaan kan, want mensen gaan die draars van zijn karakter wees. Soos wat Jesus nou al die draar van sy karakter is. En daarom as ons praat oor transformatie, dan het het te doen met ons karakter. Redding het te doen met ons karakter. Nie net met waantoe gaan ons as ons doodgaan nie. En nie net met die nieuwe wereld wat kom nie, wanneer Jesus terugkom nie, maar met die type mens wat ons gaan wees. En nou kom ons bij hoofdstuk 3 en ek wil, jy moet die woorden mooi hoor. En nou gesels ons bykie net oor praktisch. Wat betekent het voor mij en jou dan nou? En ons gaan ons nou die paar weken opbou na transformatie, 50 dagen van transformatie, waar ons gaan kyk hoe lijkt dit in elke facet van ons levens. Maar hoor gauw Hebreërs 3 vers 1. Hy sê daarom, omdat al die dinge wat ons nou van Jesus sê, en as ons na Jesus kyk, sien ons eindelijk Godse plan met die mens, dis die raamwerk. Daarom, lieve broeders, wat deelgenote is van die hemelse roeping. Daai deelgenote is so'n mooi woord, participants, deelnemers. Onthou jy toe Petrus hulle te veel vis gevang het? Toe Jesus sê, gooi aan die andere kant, en hulle roep hulle venote, die ander boekie, kom help. Dis dieselfde woordjie. Ons is deelnemers, ons werk saam, ons is venote in die hemelse roeping. Ek is so spyt dat van die vertalings dit vertaal met die roeping om hemel toe te gaan. Ons het dan nou nie die plan gehoor. Dis nie hemel toe gaan nie, dis God wat die hele skepping aan mense toe wil vertrou. Want die mens, want hy gaan kan, want die mens gaan sy karakter dra. En daarom gaan hy die mens kan vertrou met sy heerlikheid. Sy heerskappy. So dis die plan. Die hemelse roeping is nie om hemel toe te gaan nie. Die hemelse roeping is om die koninkryk van die hemele op aarde te kan laat kom. Omdat ons karakterdraars is, soos Christus. En dan sê hy, let noukeurig, julle wat deel is van die hele hemelse roeping, deelnemers, medewerkers, partners, let noukeurig op die apostel en hoëpriester van ons geloof, Jesus Christus. Apostel, die koninklijke boodskapper. Jesus is die eerste een wat die boodskap aangekondig het. Dat God een groot plan het met die mens. En dis nie om die mens hemel toe te vat. Dis om die mens ambassadeurs te maak van sy hemelse koninkryk. En Jesus het nie net die boodskap aangekondig nie. Hy is die hoëpriester.
hoofstuk 2 sê so mooi, dat hy deel geword het van ons menswees, dat hy ons dood en ons sonde op hom geneem het, en daarom is hy 'n hoëpriester vir ons, iemand wat met ons medelee het, en hy kan ons help. Jesus het nie net vir ons kom wys hoe die karakter van God is nie, hy is ook die een wat ons nou help, transformeer, sodat ons kan word karakterdraers van Christus, wat 'n karakterdraers van God. So vriende, dis die raamwerk. En as ons dan praat oor transformatie, dan is daar drie dinge wat ek by jou sal wil los, en ons gaan in die weke wat kom nog baie oor gesels. Nommer 1, Jaco sê altyd, jy moet lang lyne span. Ons in ons wêreld sukkel so, omdat ons korttermyn oplossings vir langtermyn probleme probeer gee. En dan kom aan die transformatie nie. Jy moet 'n lang lyn span, jy moet die toekoms sien, jy moet weet waartoe God met jou op pad is. Hy is op pad met jou na 'n wêreld toe waar hy sy skepping aan jou kan toevertrou, want jou karakter weerspieël syne. Dis waartoe God op pad is met jou. Span daai lang lyn, vra 'n bietjie aan watter tipe karakter kan God sy heerlikheid toevertrou, wat 'n karakter weerspieël sy karakter, en natuurlik, soos hierdie vers sê, fokus op Jesus, want dan sien ons hoe lyk hierdie karakter. Maar nommer 2, Jesus is nie net die voorbeeld nie, hy is ons hoëpriester en ons redder. Hy is die een wat hierdie nuwe karakter kom moontlik maak. Jy gaan nommer 2 moet besef dat redding en die transformatie van karakter is deel van God se geskenk aan jou, van die lewe wat hy vir jou skenk in Christus. Dis genade. Dit is wat God vir jou gee. Nie net 'n ander eindbestemming nie, maar 'n ander manier van mens wees. Draer van die karakter van Christus is God se geskenk aan jou. Dis wat dit beteken as ons sê, ons leef nie meer nie. Ons het saam met Christus gesterf, en is nie meer ek wat lewe nie, dis Christus wat in my lewe. As 'n ou manier van mense is wat verbygegaan het, daar's 'n nuwe manier van mense wat begin het, die lewe van Christus deur die Heilige Gees nou in ons. En dan nommer 3. Vriende, dis God se geskenk, God se genade, hierdie karakter. Maar God se genade, Engels sê so mooi, God's grace is not opposed to effort. It's opposed to earning. Hierdie karakter gebeur nie van self in my lewe nie. Ek weet dis hoe baie mense dit laat klink, maar dit is nie so nie. Die karakter van Christus is God se geskenk aan ons, maar nou begin ons dit oefen. Net soos 'n atleet. Atleet wat talente het, en ek is so bly dat baie atlete erken dat hulle talente ontvang het, al sê hulle nou nie altyd van waar nie. Maar 'n atleet wat 'n talent het, ontwikkel dit met sy oefening, maar jy kan nie die talent skep met oefening nie. Dit word vir jou gegee. Dis dieselfde, hierdie karakter in Christus en deur die Heilige Gees nou in ons. Christus in ons, daai karakter van God is altyd in Christus, is nie in my nie. Ek het gesterf saam met Jesus, maar in Christus het ek nou deel aan die natuur van God, God se karakter. Maar nou daai karakter word nie van self my karakter nie. Dis oefening. Dit is effort. Dit is die Nuwe Testament van vol. Ons probeer nie om soos Jesus te wees nie. Ons beoefen Godsaligheid, hierdie spier wat God vir ons gegee het, ons oefen dit. Ons het so 'n mooi uitdrukking in Afrikaans. Dan word dit tweede natuur. As 'n atleet oefen en oefen, kan hy later aan dinge doen en in moeilike situasies vinnige besluite neem, want dis al tweede natuur. Maar dit het nie daar begin nie. Dit het begin by 'n talent wat ontwikkel is deur oefening. Span lang lyne. Onthou, redding sluit 'n nuwe, 'n getransformeerde karakter in. En dit gaan gepaard met oefening, soos 'n atleet. Ek sê wil uitnooi om hierdie drie dinge te oorweeg, en dan gesels ons volgende week verder, en miskien net as 'n laaste punt. Jesus wat vir 'n kort rukkie minder as engele gemaak is, toe hy gesterf het. Ons dood op hom geneem, om ons karakters te red, sodat ons God se karakter kan weerspieël.
Wat een groot genade. Kom ons gee ag op die boodskap. Kom ons neem het niet lichtelijk op nie. Kom ons wees niet ligsinnig of vinnig nie. Kom ons maak dit deel van ons levens. Deur dit in te oefen. Ek het so gehou van wat Bianca geskryf het op haar Facebook post toe sy wen. Ag, toe sy die silver medalje wen. Sy sê, remember this day. Whenever you need a miracle, God will make a way. God het een pad gemaakt. Sy het geoefen. Die twee gaan saam. Dit is hoe karakter in ons levens transformeer. Kom ons bid samen en dan gee ons ook een oomblik van reflectie. Heere, baie dankie dat u een groot plan met ons het. Een plan wat u heerlijkheid insluit, u heerskappij. Dat u aan ons dinge wil toevertrou wat ons verstand te boven gaan. Een toekomstige wereld. En dat die plan nou al een realiteit begin word door ons Heer Jesus in ons levens, door die Heilige Geest. Help ons om te focus op die karakter van God in Christus, zodat die karakter ook op die materiaal van ons menswees afgedrukt, afgestempeld kan worden. Help ons om te oefen met toewijding. Help ons om niet die reddingsboodskap lichtelijk of ligsinnig op te nemen, maar om het diep te integreren in ons levens, dat ons kerkers kan veranderen, kan transformeren, zodat die kerk verandering in die wereld kan brengen. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. In the crushing, in the pressing, you are making me wine. And in the soil I now surrender, you are breaking new ground. So I yield to you and to your careful hand. When I trust you, I don't need to understand. Make me a vessel. Make me an offering. Make me in the crushing, in the pressing, you are making new wine. In the soil I now surrender, you are breaking new ground. To you and to your careful hand. When I trust you, I don't need to understand. Make me a vessel. Make me an offering. Carry your need.
Vrienden, het was een voorreg om samen met jou te kan kuier en ons is baie opgewonden terwijl ons nou opbouw oor die 50 dagen van transformatie wat voorlee. Hier is een kort video om jou nog verder te inspireren. En dan wil ik jou ook uitnooi, maak zeker dat je op al ons platforms ingeklikt blijft, zodat je communicatie kan krijgen. Ons stuur extra schakels uit door extra inlichting, extra video's wat je kan kijken en wat ons baie goede terugvoer van krijgt. So blij ingeklikt, neem deel en ons gesels binnenkort weer. 50 Days of Transformation looks at 7 key areas of your life and what the Bible says about how God wants to transform that area. The Bible says, don't be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Is there anything more needed today in the lives of Christians than to have renewed, transformed minds? And so in these sessions, we look at transforming my spiritual health, my physical health, my mental health, my relational health, my financial health, and my vocational health. Now, let me give you a personal testimony. In 2013, my son, my youngest son, took his life after struggling for 27 years with mental illness. It was the worst day of my life. And after that tragic incident, I took 4 months off in a grief sabbatical. I wasn't even around as a pastor of Saddleback Church for 1/3 of the year. It was the worst year of my life, but it was absolutely the best year of Saddleback's life. Saddleback grew more that year, 2013, than any other year. We added from 2012 to 2013 average attendance over 4,200 people average every week, and we baptized over 3,000 new believers. I wasn't even in the church for 1/3 of the year. I wasn't leading it because I was away on grief. What caused that growth? 50 Days of Transformation. I cannot recommend this too highly.